Watter een van die volgende kombinasies is die korrekte beskrywing van die soort reaksie en die IUPAC-naam van verbinding R? Die korrekte antwoord is D. Kraking en propeen. Wel, tegnies kon jy die antwoord kry deur net na die opsies te kyk. Duidelik begin ons met een reaktans en eindig met twee produkte. Dit kan net eliminasie wees. En onder eliminasie het jy kraking, dehydrogenering, dehydrohalogenering en dehydrasie. Daar is sommer vir jou 'n mooi opsomming van die 4 tipes eliminasiereaksies wat jy in graad 12 moet ken. Kyk mooi. Almal begin met een reaktans en almal eindig met twee produkte. Wel, dehydrohalogenering het tegnies 3 en kraking kan ook een of meer alkene gee. So, dis net 'n riglyn. Maar kyk mooi. Dit begin in al die gevalle met 'n versadigde reaktans en aan die produkkant gaan daar 'n alkeen wees. So, B is uit, want addisie is nie 'n eliminasiereaksie nie. Nou, streng tegnies, eliminasie, kraking, beide sou kon tel as soorte reaksies. So tegnies in hierdie geval sou eliminasie, kraking en kraking sinonieme van mekaar wees. En aangesien propaan en propaan dieselfde is en tegnies daai dieselfde is, moet A en C ook verkeerd wees, want is basies dieselfde antwoord. Die korrekte antwoord deur 'n proses van ironies genoeg eliminasie is D. So kom ons kyk in meer detail na D. Ons begin met ons reaktans. Dit is C. Daar's 1 koolstof. Daar's 5 koolstowwe en daar's nog 1, met ander woorde C7. En dan daar's 3 en daar's 3, dis 6. 2 maal 5 is 10, met ander woorde 16. Dit voldoen aan die algemene formule CnH 2n plus 2. Dit is met ander woorde 'n versadigde alkaan, heptaan. Aan die produkkant, kom ons doen dieselfde. C 1 2 3 4. En die waterstowwe 3 6. 2 maal 2 is 4, so dit is 10. Hierdie is met ander woorde butaan, ook 'n alkaan. So dit beteken dat R moet 'n alkeen wees. Ons het een reaktans, ons het twee produkte. Ons reaktans is 'n alkaan, ons een produk is 'n alkaan, so R moet 'n alkeen wees. Hierdie is beslis 'n krakingsreaksie wat hier plaasvind. So kom ons bepaal die molekulêre formule van R. En hierdie is maklik. Ons het 7 koolstowwe in heptaan, ons het 16 waterstowwe in heptaan. In butaan het ons 4 koolstowwe en 10 waterstowwe. Nou kyk ons net na die balans. 7 minus 4 gee vir jou 3. En 16 minus 10 gee vir jou 6. So C3H6. En dit voldoen aan die algemene formule CnH2n. Dit is 'n onversadigde alkeen, dit is propeen.